maak dit ook finaal. So ons het begin met, maak het persoonlik, dis iets wat jy moet verstaan, dis iets wat jy in jou binnenkamer moet doen, ons het vir mekaar gesê, hoor die breek met die ou lewe, die sonde, bekeer, en dan maak het finaal, en dit is, daar is nie meer plek vir sonde in my lewe nie, en hierdie gaan oor 'n heilige lewe. Sien, dit is nie net half en half, ek probeer wegbly van sonde nie, hierdie is 'n nuwe lewe waartoe ek streef. En Petrus sê in 1 Petrus 1 vers 15 tot 16, nee, soos hy wat julle geroep het, nee, dis die Here Jesus, heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Kan ons nie daai vers saam lees nie, vers 16. Lees hom saam met my, 1, 2, 3. Daar staan, staan daar, probeer heilig wees. Probeer, ach, probeer dit jou bes. Nee, hier is 'n opdrag wat sê, nou, okay, ek gaan nou heiligheid vir julle oorbrek. Ek nou nou gesê, ons sal nou nou bietjie oor die holy discontent, a heilige ontevredenheid met my ou lewe. Ek gaan nie weer terug soontoe nie. Ek gaan nie meer terug soontoe. Ek weet wat ek was, ek weet waar ek vandaan kom, en daar is nie manier nie. Daai lewe is afgeskryf, ek kan nie meer terugkeer soontoe nie, en ek gaan nie meer handskud met sonde nie. Ek gaan nie meer dit doen nie. En daarom is ek bewus. En as jy hierdie ding kan kop om te sê, versoeking gaan nog elke dag oor jou pad kom, dan verstaan jy hoekom Jesus sê, dis hoekom jy elke dag weer jou kruis moet opneem, en agter Jesus moet aanloop. Dis 'n elke dag ding. Hierdie is nie, jy kom nie op 'n punt wat jy anoniem is teen sonde nie. Natuurlik, van die sondes wat jy gedoen het, vroeër het jy dalk nou al groot oorwinning gekry, sal nie meer terug aan soontoe nie, maar hy gaan nog steeds aan jou karring en nog steeds aan jou werk om afvallig te raak van die Here Jesus. En daarom moet ek en jy seker maak, ons bly naby in die kruis, ons bly naby in die Here Jesus. Nou, die prys was te groot, ons kan nie terugkeer nie. Amen? Ons kan nie terugkeer na ons ou lewe nie. En hier is die ding wat ek en jy aktief moet doen, is ons moet 'n heilige lewe kies. Nou, 'n heilige lewe het twee komponente. Die eerste komponent is om afgesonder te wees. Die Griekse woord hagios is om, beteken om iets te vat en jy sit dit een kant. Soos, dames, het julle spesiale koppies wat net vir spesiale gaste is? En ek gaan kyk, dames, waar is julle? Het julle sulke goed? Ok? Daar kom nooit spesiaal genoeg gaste nie, as ek reg. So, los, weet jy wat? Daar, ek weet nie, as die president kom, of wie ook al kom, is met die spesiale kans is goed, jy het by ouma en oupa geërf, ne? Nou, dis om heilig te wees. Iets is afgesonder vir 'n spesiale taak, vir 'n spesiale, dis die een kant, maar die ander kant is ook om skoon te wees. Om heilig te wees, is nie net om afgesonder te wees vir die Here nie, maar is ook om skoon te wees, om jouself nie doelbewus val. Ek kan nie aan 'n beter illustrasie dink as in 'n tandeborsel nie. Ek is jammer, dis 'n stupid illustrasie, maar jy gaan dit goed verstaan. So, my tandeborsel is heilig, in die sin, ne? Net ek gebruik hom. Wie van julle het al gaan kamp of gaan vakantie aan jou tandeborsel vergeet? Wat doen jy? Jy leen jou vrou se tandeborsel. Jog, my vrou is lief vir my, want ek sal nie my tandeborsel vir haar leen nie, maar ek moet vir julle sê, dis soos kookwater, klik, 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 asof, nee. So, maar jy hou jou tandeborsel heilig, dis jou tandeborsel, jy deel nie, ek wil net kyk, wie deel nie sy tandeborsel nie, ek wil net sien, wie doen dit? Ok, so niemand, julle deel nie julle tandeborsels nie. Nou, die ander kant van die heilige lewe is, dis die een kant, dis afgesonder, dis jou en dis privaat, maar, wie van julle het al agtergekom, as jou kar was, as jou motor voorwiel aangedrewe is, dan is daar spesifiek hierdie swart oksied wat op jou wiel is, het julle dit al gesien? En partykeer is daar net hoekies en gaatjies wat jy sukkel, weet jou lekker maak 'n tandeborsel dit skoon. Jy maak dit lekker skoon. Moenie jou vrou se tandeborsel gebruik en sien nie. Sy sal jou nie vergewe nie. So wat ek doen is, wanneer my tandeborsel afgegradeer word, ek het ook seker goed met my klere ook. Ek dra my klere tot dit stikkend is en dan word dit afgegradeer na motorhuislappe. Wie van julle doen dit? Mans, is dit normale praktyk. Net so met my tandeborsel ook. So, nou het ek al 6 tandeborsels, want ek kry hulle nie opgebruik nie, maar nou kan ek maar ek gebruik nie my primêre tandeborsel om die wiele te gaan was en sê, ach man, want is my tandeborsel, ek sal dit gebruik waarvoor ek wil nie, stem julle saam. Dit maak nie sin nie, ok? So, heiligheid het twee komponente, jy is afgesonder vir die Here, maar jy is ook skoon, jy hou jouself skoon, jy gaan maak jou lewe nie meer vuil en besoedel jou lewe met sonde nie, want Jesus wat vir ons in die kruis gesterf het, dit was heeltemal te duur en ons doen dit nie. So, onder die gedagte van heiligheid om te sê, ek gaan nie meer daar nie, is verby. Hierdie tandeborsel maak nie wiele skoon nie. Hierdie tandeborsel is heilig. Ek is heilig voor die Here.